Goeiedag gemeente Wapadrand. My naam is Fanny Willers en dit is vir my 'n groot voorreg om myself aan julle bekend te stel. Ek is getroud met Lizzy en ons het 'n dogtertjie, Jana Rooi, wat ons lewens met vreugde vul. Ons woon tans in Pretoria en is opgewonde oor die moontlikheid om deel van julle geloofsgemeenskap te word. Ek is 'n geroepe predikant met 'n passie om mense nader aan God te bring en gemeenskappe te bou rondom Christus se liefde. My roeping het begin in my jong jare en het gegroei deur my studies en bedieningservaring. Ek het 'n BTH en MDiv aan die Universiteit van Pretoria voltooi en ek het vir verskeie jare as predikant gedien by Hervormde Kerkgemeente Grootvlei. In daardie tyd het ek eredienste gelei, bedieningsstrategieë ontwikkel en saam met die kerkraad gewerk om die gemeente in geloof te laat groei. Ek glo dat bediening vandag dinamies en relevant moet wees. Ek is varsdenkend, kreatief en gemaklik om tegnologie te gebruik om die evangelie uit te dra, of dit nou deur sosiale media, YouTube of digitale platforms is. Ek het ook ervaring in die IT-veld wat my geleer het hoe belangrik dit is om mense op verskillende vlakke te bedien en nuwe maniere te vind om te kommunikeer. My hart bly egter by die bediening om eredienste te lei, mense te besoek, jong mense te betrek en 'n gemeente te help groei in die geloof. Ek sien 'n gemeente as 'n plek waar elke lidmaat toegerus word om 'n disipel van Christus te wees. Ek glo in spanwerk, in luister na mense se behoeftes en in die skep van ruimtes waar jong en oud tuis voel. My droom is om saam met julle 'n gemeente te bou wat missionaal leef, wat uitreik na die gemeenskap, wat hoop bring en wat God se liefde prakties uitleef. Baie dankie dat julle die tyd neem om my beter te leer ken. Ek sien uit daarna om julle te ontmoet en saam te werk aan God se roeping vir gemeente Wapadrand. Mag die Here ons lei op hierdie pad. Dankie.